Vanaand op Pasella. Rumacques gaan deur 'n Pasella-vuurdoop wanneer hy die water saam met 'n Pasella-aanbieder gunsteling Cindy Nell Roberts toets. Cindy en Minki kuier vir oulaas voor die Pasella-kameras tydens 'n fotosessie. En dan klim die twee 'n wyn-trem saam met oud Pasella-aanbieder Tracey Lange na 'n parfuum-paradys. Dis Pasella, elke Woensdag om 7:30 op SABC 2.